Oefening is verskriklik, verskriklik belangrik. Mense dink byvoorbeeld aan die Olimpiese spele of die wêreldatletiekkampioenskappe of 'n World Cup rugby of 'n wêreldbeker cricket of wat ook al. Hoeveel oefening is daarin? Hoeveel ure en ure en ure en ure se oefening is daarin? Maar ons vergeet om geestelik fiks te bly. Het ons ook geestelike oefening nodig. Paulus beskryf dit verskriklik mooi in 1 Timoteus 4 vers 7 en 8. Oefen jou liewer om in toewyding aan God te lewe. Hoor die woord, oefen, oefen. Om jou liggaam te oefen het wel 'n bietjie waarde, maar om in toewyding aan God te lewe het in alle opsigte groot waarde, want dit vat 'n belofte van lewe vir nou en die toekoms. So wat sê Paulus hier vir Timoteus, vir hierdie jong man Timoteus? Hy sê vir hom, luister, jy moet oefen. Jy moet oefen. Ja, jy moet fisies oefen, maar baie meer belangrik, baie belangriker as jou fisiese oefening, is om jou karakter te oefen. Met ander woorde, in jou verhouding met die Here fiks te wees en fiks te bly. En daar is goed nodig soos Bybel, gereeld besig met die woord van die Here. Om met die Here te praat, om met die Here te kommunikeer, om te bid, om kerk by te woon, om deel te wees van 'n klein groep. En so kan ek aangaan en aangaan en aangaan. Gaan voluit daarvoor om geestelik fiks te wees en jouself geestelik in te oefen.